sê goeiemôre, dit is Sondag, dit is 11:30 en dit beteken julle is ingeskakel hier op die program Herleef op Kruiskyk TV. Nou ons saai uit elke Sondag om 11:30 word dit direk uitgesaai op Satelliet TV. En vir die van julle wat nie 'n dekodeerder het om Kruiskyk TV op te vang nie, kan dit lewendig ook kyk dieselfde tyd wat dit op 'n Sondag uitgesaai word op YouTube of op Facebook. So julle kan dit gaan na Kruiskyk TV of Kruiskyk TV offisieel en dieselfde tyd wat dit dan op Satelliet TV uitgesaai word dit dan ook op daai platforms uitgesaai. Nou vanoggend, dis Mei maand, is die laaste Sondag van Mei en ons het besluit omdat Mei maand Mental Health Awareness maand is, dat ons so 'n bietjie oor dit gaan gesels. So ons gaan vanoggend bietjie kyk na trauma uit die Bybelse perspektief of uit die Bybelse siening. En ons tema vanoggend gaan wees genesing deur die woord van God. Nou ons hoofskrifgedeelte vir vanoggend gaan kom uit die boek van die Romeine 12 vers 2 en dit sê dat julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Nou vanoggend is ek nie alleen nie. Ons het vanoggend vir Marna Lou, sy doen haar studies in pastorale berading. So sy gaan vanoggend bietjie saam met ons gesels en vir die van julle wat nie weet nie, dit is natuurlik my vrou, sy was ook voorheen op Kruiskyk toe sy haar getuienis met ons gedeel het. En ja, so ons gaan bietjie vanoggend gesels oor trauma en die koneksie tussen trauma op ons as mens en ons geestesgesondheid. So vir die van julle wat julle Bybels by julle het, julle kan dit solank nader bring. Ons gaan so 'n paar skrifgedeeltes ook met julle lees. Maar voor ons verder ingaan in die woord en kom ons sluit net ons oë vir gebed. Hemelse Vader, ons kom vandag voor U met 'n gees van nederigheid. U is die God van herstelling en genesing. Ons bid dat U 'n werk van heling doen vir elkeen wat hartseer moes deurmaak, elkeen wat 'n geveg veg wat niemand van weet nie, vir elkeen wat vasgevang is in 'n mate van trauma en wat tans dit ervaar, en dat U van hulle harte met vrede en vertroosting sal vul. En ons bid dit volgende in die naam van Jesus. Amen en amen. Nou soos ek volgende gesê het, ek is nie alleen nie, ons het vir Marna hiersom wat saam met ons gaan gesels, maar ek wil net gou eers net so 'n bietjie inleiding gee oor die Mental Health Awareness maand. Ek weet baie keer is dit 'n bietjie taboe, dis nie 'n onderwerp waaroor mense wil gesels nie, maar trauma is ongelukkig besig om mense se vrede en vreugde te steel en ons wil vanoggend 'n koneksie maak tussen die twee, tussen hoe trauma 'n invloed het natuurlik op ons geestesgesondheid. Nou Mental Health Awareness maand, natuurlik in Mei, is 'n tyd om bewustheid te skep oor ons as mens se geestesgesondheid en die invloed van trauma op ons geestesgesondheid as mens. Nou baie keer kan trauma lei na angs, na PTSD of PTSD soos ons dit in Engels ken, depressie, en dit veroorsaak ook baie uitdagings wat 'n diep invloed het op ons as mens en ons lewens. Nou wanneer ons kyk na dit en na die skrif, weet ons dat die Bybel bied ons egter 'n perspektief hierop van genesing, hoop en herstelling wat net deur God vir ons gegee kan word. Nou, soos ek gesê het, dit is die maand van Mental Health Awareness en ons wil so 'n bietjie gou kyk na wat is trauma? Wat veroorsaak trauma? Wat is dit? Baie van ons hoor elke dag oor trauma en dat mense daardeur gaan, maar ons weet nie altyd wat die term beteken nie. Nou wanneer ons kyk na trauma is 'n reaksie op ons as mens se liggaam, wanneer 'n skokkende, wanneer ons deur skok beweeg, wanneer hartseer of 'n bedreigende gebeurtenis in ons as mense se lewens gebeur. En dit kan ons as mens, as 'n individu, kan dit emosioneel, fisies of geestelik beïnvloed. En wanneer dit gebeur, kan trauma ons as mens verwar. Dit verwar ons mens as siel, ons mens se siel, en dit lei tot gevoelens van vrees, wanhoop en gebrokenheid. Nou, ons het nou gehoor wat trauma is, waar dit vandaan kom,
En ek wil gou oorgee aan Marna wat so 'n bietjie vir ons gaan uitbrei en net so 'n bietjie iets byvoeg oor haar perspektief en haar siening wanneer dit kom by trauma en hoe dit ons as mens se geestesgesondheid beïnvloed. Dankie, pastoor. So trauma in sy wydste sin is 'n emosionele ervaring wat 'n impak op ons welstand het. Op die einde van die dag het ons 'n klomp emosies en dit word geraak. Dit is ook reaksies op 'n gebeurtenis, spesifieke gebeurtenis of ewen 'n reeks van gebeurtenisse. Wat 'n mens emosioneel en fisies sien as skadelik of dreigend. Soos byvoorbeeld motorongelukke, mishandeling, verwaarlosing en natuurlike rampe en geweld ensovoorts. Okay, so wanneer ons na dit kyk, kan ons hoor dat trauma is nie 'n eensydige ding waardeur 'n persoon gaan nie. Daar's verskillende tipes trauma en baie keer wanneer ons daardeur gaan, weet ons nie waardeur ons gaan nie. Ons voel nie lekker nie, ons voel depressief, ons voel angstig. En vandag die doel van hierdie boodskap is om mense in te lig. Soos ek vroeër gesê het, hierdie onderwerp is baie keer bietjie taboe onder sekere mense in sekere kerke ook. Maar vandag wil ons 'n bietjie net kyk na die tipe trauma waardeur mense gaan, soos ons nou gehoor het wat Marna oor gesels het. Nou die eerste trauma wat ek oor navorsing gaan doen het, is die fisiese trauma waardeur ons as 'n persoon gaan en dit is 'n gevolg van 'n ernstige besering wat ons opdoen of mishandeling in ons vroeë jare of in ons ouer jare waardeur ons nou gaan, ons grootmensjare, en dan kry ons ook emosionele en geestelike trauma. En wanneer ons kyk na hierdie trauma, kan ons sien dat dit is wat voorkom wanneer ons 'n verlies ly in ons lewe. So 'n eenvoudige voorbeeld hiervan is wanneer ons 'n geliefde of 'n persoon, 'n familielid, 'n vriend, 'n kind, 'n man of 'n vrou aan die dood moet afstaan en dit het 'n geweldige traumatiese impak op ons emosies en natuurlik ons geestestoestand, ons geestesgesondheid. En wanneer ons praat oor emosionele of geestelike trauma, kan dit ook wees deur ervarings wat ons deurgegaan het in die verlede wat nou 'n impak het op ons geestesgesondheid of natuurlik iets waardeur ons nog steeds deurgaan. En natuurlik die derde en die laaste enetjie van my kant af is die soos hulle in Engels sê, die generational trauma, en dit is trauma wat van een geslag na die volgende oorgedra word. En hierdie is net 'n paar tipes trauma wat ek wil noem van my kant af. En soos ek vroeër gesê het, Marna is besig met haar studies in pastorale berading. So sy gaan so 'n bietjie vir ons uitbrei hieroor op 'n voorbeeld of twee van nog tipes trauma wat 'n mens deur kan gaan of ervaar. Ja, so nog traumas is wat 'n mens kry, seksuele trauma, molestering, verkrachting en iets waaroor mense ook nie praat nie, is om as mense vir foto's en video's vir al jong meisies vra. Ja. Dit is ook trauma, dit val ook onder seksuele trauma. 'n Getuienis van trauma, iemand wat 'n roof gesien het, wat 'n getuienis was daarvan, enige ander misdaad, ja. En dan jou natuurlike traumas wat aardbewings, vloede beïnvloed, wat 'n mens se daaglikse lewe gaan beïnvloed en verander. Wat ons nie kan dink dat dit 'n invloed op ons sal hê nie. Ja. En wanneer ons deur hierdie dinge gaan wat sy ook nou genoem het, baie keer sit ons in 'n posisie, ons ervaar trauma, ons voel angstig, ons is depressief, maar dit is nie altyd die enigste tekens wat daar is van trauma waardeur ons gaan nie. En ek wil so 'n paar kortliks net vir julle opnoem waarvoor julle kan uitkyk wanneer julle voel dat iets is nie lekker nie. En een van die belangrikste en eintlik wil dit eintlik heel bo op die lys sit wanneer ons moet kyk na tekens van trauma, en dit is wanneer ons begin onsself onttrek van mense en van sosiale aktiwiteite af. Ons is besig om
sosiale angs te kry, ons wil nie met ander mense meng nie, en dit gaan dan oor na intense vrees en na angstigheid toe. Nog 'n teken wat ons na kan kyk is slapeloosheid, nagmerries, onverklaarbare woede, jy het woede-uitbarstings net vir geen rede nie, jy het onverklaarbare verdriet wat jy ervaar, en dan gaan ons liggaam ook deur fisiese simptome, soos hoofpynne wat ons mag kry, en natuurlik ook maagprobleme, en hierdie goed klink klein, maar dit is vir ons 'n rooi vlag, wat dit ons gee dat iets is nie lekker, vir alles wat kom by ons geestesgesondheid nie. Nou, is daar iets wat jy wil byvoeg? Jou liggaam reageer fisies op. So dit manifesteer fisies Ja. op dit wat jy deurgegaan het. Nou, ek wil net gou weer oorgie aan Marna, en ek wil eintlik net vir jou vra, is daar enige spesifieke storie wat jy met die kykers kan deel, trauma wat jy dalk al deur ervaar het, iets wat gebeur het wat jy nou nog aan dink, trauma wat jy dalk nou nog deur beleef, is daar enige spesifieke storie wat jy met hulle kan deel, wat jy op 'n persoonlike vlak al ervaar het? Ja, so my pa was 'n alkoholist vir baie lank. En hy het vir 'n tyd opgehou drink. Dit het baie goed gegaan tot my oupa oorlede is, en hy het teruggekeer na alkohol toe. En wat 'n mens nou so leer is, jy kom tot die besef dat dit was trauma. My pa het nie geweet hoe om my oupa se dood te verwerk Alhoewel, nie. en hy was natuurlik ook al vir rehabilitasie vir dit Hy was gewees, al vir rehabilitasie vir 'n hele paar al, keer. 3 keer. Okay. Ja, so, en die maklikste ding vir hom om terug te keer het was die alkohol. Dit was vir hom bekend. En So dit was vir hom 'n manier om, soos hulle in Engels sê, te cope daarmee. ja, Okay, soos 'n coping mechanism. in Engels sal hulle sê self-medicate. Ja, hy het homself natuurlik. En ja, so dit natuurlik as 'n mens in 'n huis groot raak waar daar 'n verslawing is of 'n misbruik word van iets, is dit traumaties vir die kinders. Want hulle verstaan nie wat aangaan nie. Ja, en die ander ding is ook, my pa is in Maart maand oorlede, en daai was traumaties, want Dis 'n ons lang het siekbed wat aangekom het. dit was op 'n siekbed, en ons het 'n tyd, dit was in en uit die hospitaal toe, en soos nou die dag wat ek vir pastoor gesê het, mens kry net 'n reuk, sanitizer, jy dink dadelik aan die hospitaal. Ja, hulle praat triggers, daar's As klein goedjies wat dit Daar's klein goedjies. My parfuum, laat dink ons die dag aan wat ons die Besterf, oproep ja. gekry het. So dit is sulke goeters wat traumaties is. En ek het net weer eens tot op die besef gekom, ek wens my pa, want dis 'n voordeel wat 'n mens het, en dit is ook jou reg Ja. om behandeling en hulp vir jou trauma te kry. En ek wens my pa kon eintlik net 'n gesonde hulp gekry voor het vir dit sy voor dit trauma. opeindig in iets groter. Voor dit opgeëindig. Soos ons sê, trauma is gewoonlik die hoof of een van die groot invloede natuurlik van mense wat depressie het, angs het of PTSD. PTSD, skus. So soos ek in die begin gesê het, die titel van ons boodskap is trauma deur 'n Bybelse perspektief, en hoe om genesing te vang deur die woord van God. En ek wil net so 'n paar wenke gee vir mense wat vandag ingeskakel is en wat deur trauma gaan, wat sit met angs, wat sit met depressie, en dit voel jy kan nie daardeur kom nie. Baie keer gaan ons na ons pastore toe, en ons pastore wil nie luister daaroor nie. En ons praat daar natuurlik uit persoonlike ondervinding ook uit. En dis hoekom ek in die begin gesê het dat baie keer is hierdie onderwerpe taboe, maar ons weet ook natuurlik dat wanneer ons na die woord gaan kyk, dat die woord trauma kom nie spesifiek voor in die woord nie, maar ons lees natuurlik van in die begin van die Bybel regdeur tot op die einde van mense wat deur dinge moes werk. So ons gaan vandag kyk na hoe ons op 'n geestelike vlak deur trauma kan kom. En die eerste een wat ek wil op fokus is gebed en vertroue op God. Baie keer maak ons staat op ons medikasie, baie keer maak ons staat op dokters, alhoewel hulle 'n baie groot rol speel,
in ons geestesgesondheid, wil ek vanoggend vir julle Psalm 34 vers 18 gee, en dit sê vir ons dat die Here is naby die gebrokenes van hart en hy verlos die wat versla is van gees. Die tweede wenk wat ek vir julle wil gee is dat bely dit hoe jy voel aan God en gee dit oor vir hom. Moet dit nie oorgee aan jou man of jou vrou of jou kinders of jou vriende nie. Bely dit aan God, want die woord sê vir ons in 1 Petrus 5 vers 7 dat werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. En laat toe dan, laat God julle kan genees. Die derde wenk wat ek op wil stilstaan gou is dat gebruik die woord van God as bron van jou krag. En dit is wat ons teksvers ook nou in die begin was uit Romeine 12 vers 2 wat vir ons leer dat ons denke word deur die woord vernuwe. Dat ons nie gelykvormig moet word aan die dinge van hierdie wêreld nie, maar dat ons kan toelaat dat ons gedagtes en ons denke kan vernuwe word deur die woord van God. En die laaste enetjie wat ek ook wil bystaan is natuurlik betroubare gemeenskap. En wat ek met dit bedoel is, wat ek vir julle noem, dat dit is om betrokke te raak by 'n gemeente wat betroubaar is in jou probleem en wat natuurlik dan vir julle ondersteuning kan bied. En dit leer ons in Spreuke 27 vers 17 wat vir ons sê: so slyp die een mens ook die ander. Ons moet mekaar kan versterk in geloof in hierdie tyd wat ons deurgaan, veral as dit kom in traumatiese gebeurtenisse en natuurlik ook wanneer dit kom by geestesgesondheid. Nou, soos genoem in die begin en deur die boodskap, my maand, en ekskuus dat ons dit so in Engels noem, maar dit is hoe ons dit maar altyd, jy weet, verstaan en ken. En dit is dat my maand is Mental Health Awareness Maand. En natuurlik vandag is nou die laaste Sondag van die maand, so dis hoekom ons gedink het ons wil so 'n bietjie daaroor gesels. So vandag is ons doel met hierdie boodskap, soos ek gesê het, om 'n koneksie vir julle te gee van hoe trauma kan ontwikkel om ons geestestoestand te beïnvloed op 'n negatiewe manier. En ek wil byvoeg ook vir julle dat wanneer ons kyk na trauma in die algeheel, trauma skep 'n gevoel van bedreiging vir ons as mens, selfs lank na die traumatiese gebeurtenis. So dit maak nie saak hoeveel maande al verby is nie, dit maak nie saak hoeveel jare dalk al verby is nie, dit gee vir ons 'n gevoel van bedreiging. En dit veroorsaak dan dikwels voortdurende angs in ons as mens, en dan natuurlik ook sukkelende gemoedstoestande, byvoorbeeld ons angs, depressie, ons emosies is oral behalwe waar dit moet wees. En ek wil vir julle 'n vers gee uit Filippense 4 vers 6 tot 7 wat vir ons 'n kragtige oplossing gee vir dit wat ek nou genoem het. En dit sê vir ons, moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak alles in julle begeertes deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Nou, ek wil gou weer oorgee aan my vrou wat langs my sit vanoggend, en ek wil vir jou vra dat wanneer ons kyk na die koneksie tussen trauma en geestesgesondheid, wat kan jy 'n bietjie meer vir ons uitbrei? Wat kan jy vir die kykers net so 'n bietjie meer vertel, om dit net so 'n bietjie beter te verstaan, of net bietjie om die prentjie net bietjie meer in te kleur? Okay, so die koneksie tussen trauma en geestesongesteldheid, ongelukkig is trauma 'n groot risikofaktor vir iemand om 'n geestesongesteldheid te ontwikkel. Veral as daar trauma is wat nie geerken word nie, dan is dit op die ouende, mens kyk daarna, dis soos 'n mat wat alles wegsteek, jy steek dit onder die mat weg, jy onderdruk dit, en op die ouende, as jy daai mat wegvat, is dit 'n groot berg wat voor jou. Alle probleme wat daar Ja. So 'n voorbeeld van een van baie versteurings is posttraumatiese stresversteuring. So ons het net ook gepraat van die PTSD. Ja, dit is 'n bekende geestesgesondheidstoestand wat direk gekoppel is met trauma. So die tekens daarvan is nagmerries, indringende gedagtes, slaaploosheid, terugflitsse,
vermydingsgedrag met traumatiese gebeure. Ook deur verhale uit die Bybel van swaar kry, verlies en lyding, word God se teenwoordigheid beklemtoon in elke moeilike tyd. En dit erken die realiteit van pyn en lyding as deel van 'n menslike ervaring, terwyl dit ook beklemtoon dat God altyd naby ons is. Maak nie saak waar ons gaan nie. Maak nie saak waar Fisies ons of gaan nie, geestelik. diegene wat ly, wat swaar kry, wat pyn het, en nie net fisiese pyn nie, maar emosionele pyn. Op die einde van die dag gebruik hy dit teen goed vir ons en kan ons ander help. Ek glo dit is die besluit wat ek gemaak het, en nie net 'n besluit nie, dit is 'n roeping op my lewe. Alhoewel ek trauma ervaar het en tot dag nog steeds deur dit werk en leer, weet ek op die einde is dit net teen goed. En dit word ook natuurlik bevestig wat sy nou gesê het. Deur die skrif van die Bybel leer ons ook dat God alles ten goeie vir ons as mens meewerk of uitwerk. Nou, ek wil vanoggend 'n versoek doen en ek wil vra dat ons het nou al hierdie inligting gegee en soos ek gesê het, as julle die lewendige uitsending gemis het, natuurlik nou op Satelliet TV, en julle wil weer na hierdie boodskap gaan luister, is julle welkom om te gaan na Kruiskyk TV offisieel se Facebook bladsy, of natuurlik na hulle YouTube kanaal onder Kruiskyk TV. En elke Sondag 12 om 11:30 wanneer ons uitsaai, word dit ook daar gelaai, en dit word natuurlik ook op 'n Woensdagoggend 9:00 herhaal op Satelliet TV. En ek wil vanoggend 'n versoek doen dat as jy huidiglik deur 'n traumatiese ervaring gaan, as dit vir jou voel jy sit in 'n hoek, as dit vir jou voel dat iets is besig om met jou te gebeur en jy verstaan nie waardeur jy huidiglik gaan nie, wil ek vra dat jy met ons kan kontak maak. Ek sê altyd ons gebedslyn is oop 24 uur, 7 dae 'n week, en die nommer sal hier onder op die skerm verskyn. Jy kan natuurlik ook met Marna kontak maak. Sy is van Hearts of Grace Pastoral Counseling, en sy het nou onlangs het sy begin video's daar natuurlik op haar Facebook bladsy ook sit om mense net so bietjie te help wat sukkel met hulle geestesgesondheid. So ek wil net gou vanaand oorgee, is daar iets wat jy nog vir ons wil noem voordat ons die boodskap afsluit vir vandag? Ja, alhoewel ek nog nie klaar studeer het nie, ek het nog 2 jaar oor, is ek meer as gewillig om na enige persoon te luister. Al is dit net 'n afpak, al is dit net 'n slegte dag, al is dit net om iets te deel, ek sien nou oor en ek luister met graag. En haar nommer sal natuurlik ook dan onder op die skerm verskyn as iemand direk met jou wil kontak maak. En dan wil ek ook net die geleentheid vat om te sê dankie dat jy vandag saam met ons kon gesels het. Ons gaan definitief weer so in die toekoms maak, en ons wil net vir elkeen van julle dankie sê wat ingeskakel het. Elke Sondag wat ons boodskappe stuur, ons wil vir julle noem dat wanneer julle vir ons 'n gebedsversoek stuur, ons bid vir julle, ons tree in vir julle, en ons wil vir jou vra dat dit maak nie saak hoe klein of hoe groot julle gebedsversoek is nie. Ons vertrou saam met julle vir dit wat julle die Here voorvertrou. Ek wil net vra dat ons oorsluit, dat ons die boodskap van vandag kan afsluit. Here, vanoggend loof ons U vir U genade en U liefde. Dankie dat U genesing bring in alle gebroke areas van ons lewens. Ons bid vanoggend vir 'n nuwe seisoen, 'n seisoen van hoop en herstelling vir elke persoon wat nou na hierdie boodskap geluister het, vir elke persoon wat deur trauma gaan. Here, vanoggend bid ek, Here, dat mag U lig, Here, oor hulle skyn. En daarom vanoggend weet ons, Here, dat ons vertrou op U, en ons almal sê vanoggend amen op dit wat U gaan kom doen in ons lewens. Here, ons bid dit vanoggend in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Nou, ons wil vanoggend baie dankie sê vir elkeen van julle wat getrou inskakel. Ons sien julle volgende week dieselfde tyd, dieselfde plek om 11:30 op Kruiskyk TV met ons program herleef. Mag die Here julle seën.